Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom by die oordeenking. Het is weer lekker om terug te wees en saam met jou te kuier. En as jy vandag vir die eerste keer by ons inskakel, ons is besig om te kyk na woorde wat Jesus gesê het en hoe ons dit kan verpersoonlik en deel maak van ons eie lewe. Nou vandag gaan ons aan en ons lees Johannes 14 vers 15. Jesus sê, as jy my lief het, wys dit deur te doen wat ek vra. Nou hierdie is baie keer 'n teksvers wat gesien word as manipulerende woorde. Selfs wanneer ons dit lees as Jesus dit sê en uit konteks uitgehaal word, dan klink dit, nee maar Jesus manipuleer ons, want ons doen dit as kinders. Nee maar as papa regtig lief is vir my, sal hy my toelaat om met die kar te ry, maar jy is nog net 15 jaar oud. Of as my ma regtig lief was vir my, soos hy my toegelaat het om daai klere aan te trek na die sokkie toe, of wat ook al die geval is. En ons probeer half reaksie kry by mense deur woorde te sê dat, as jy my lief het, jy word deel van 'n bende as jy die volgende doen. En nou kom Jesus en hy sê, maar as jy my lief het, maar Jesus kom uit 'n ander manier. Jesus kom uit 'n beskermende en liefdevolle manier en hy sê, ek het jou juis lief, daarom beskerm ek jou teen hierdie dinge. En ouers wat hierna kyk en selfs mense wat vir kollegas al raad gegee het, omdat jy lief is vir mense en sê, hoorie, maar dit wat jy nou doen gaan jou beseer en seer maak, daarom sê ek nee. En as jy my lief het, sal jy luister na wat ek vir jou sê. En baie keer, wanneer jy besef, hoorie, maar ek is lief vir daardie persoon, ek voel iets vir daardie persoon, dan doen ek nie dinge wat hulle nie wil hê, ek nie moet doen nie. As jy iemand ken en hulle het hierdie fobie vir spinnekoppe, en jy voel regtig iets vir hulle, gaan jy nie die heel dag 'n spinnekop voor hulle hou, omdat jy weet wat die vrees is, alhoewel dit snaaks is die eerste paar keer. Maar dan besef jy, jy maak hulle seer. En dis wat Jesus hier kom doen, hy sê, luister na my. Ek wil jy moenie seer kry nie, ek wil hê jy moet weet, ek is lief vir jou en wil jou help. En daarom sê ek soms nee, ander kere bly ek stil en ander kere ja. So vandag, waar is dit vir jou moeilik om te hoor en te doen dit wat Jesus vir jou sê? En as jy begin besef, maar hy doen dit uit liefdheid, gaan dit miskien makliker wees om te doen wat hy vra. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie kort sinnetjie, maar dit het soveel krag, dat u net weer die liefde vir ons bevestig en sê, maar ek het julle lief. Nie eens daaroor twyfel het nie, maar as jy my lief het, dan sal u doen wat ek vra. Here, en u kom vra eintlik min van ons. U kom gee vir ons raad en u kom help ons hoe om deur dinge te werk, by ons werke, by ons huwelike, by die skool, op universiteit, of waar ons by ouerhuis sit, vra hy nog steeds en praat hy nog steeds met ons, maar die dinge wat hy ons vra is om ons te help, om ons te beskerm, en het kom uit liefde uit. Heilige Gees, help ons om het raak te sien en het so te ervaar en te beleef, want dan gaan ons die liefde werkelijk so ervaar. Dankie vir die liefde en dankie dat hy hierdie dinge vir ons vra. Ek prys en ek eer in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het en mag jy dit wat Jesus van jou vra, beter hoor en weer is uit liefde uit. Lekker dag verder.